Welkom. In hierdie eenheid ondersoek ons die doeltreffendheid van kleur in ontwerp, 'n fundamentele beginsel wat vorm hoe ons visuele kommunikasie waarneem, interpreteer en emosioneel daarmee verbind. Kleur speel 'n deurslaggewende rol in ontwerp deur emosies te beïnvloed, aandag te lei en handelsmerkidentiteit te versterk. Dit skep visuele harmonie, beklemtoon belangrike elemente en kan spesifieke sielkundige reaksies ontlok, wat dit 'n noodsaaklike instrument vir effektiewe kommunikasie maak. In grafiese ontwerp, kleur verbeter visuele aantrekkingskrag, dra boodskappe oor en ontlok emosies. Dit help om handelsmerkidentiteit te vestig, skep kontras, organiseer inligting en lei kykers se aandag, wat verseker dat ontwerpe beide esteties aangenaam en effektief in kommunikasie is. In grafiese ontwerp, verwantskappe op die pigmentkleurwiel, soos komplementêre, analoge en triadiese kleure, skep visuele harmonie, kontras en balans. Hierdie verhoudings lei effektiewe kleurkeuses om gewenste emosies op te roep en die algehele ontwerpimpak te verbeter. Kleurtemperatuur in grafiese ontwerp verwys na die warmte of koelheid van kleure. Warm kleure, rooi, geel, roep energie op, terwyl koel kleure, blou, groen, kalmte skep. Die balansering van hierdie temperature help om stemming oor te dra en visuele harmonie te bereik. Kleurskemas in grafiese ontwerp is strategiese kombinasies van kleure wat harmonie en visuele aantrekkingskrag skep. Algemene skemas sluit in monochromaties, komplementêr, analoog en triadies, wat elk dien om stemming, kontras en die algehele effektiwiteit van 'n ontwerp te verbeter. Beste praktyke vir die gebruik van kleur in grafiese ontwerp sluit in die handhawing van kontras vir leesbaarheid, die gebruik van 'n beperkte palet vir samehang, die inagneming van kleursielkunde, die versekering van toeganklikheid, en die bly van konsekwentheid met handelsmerk om visueel effektiewe en harmonieuse ontwerpe te skep. Ten slotte, die bemeestering van die gebruik van kleur in grafiese ontwerp is noodsaaklik vir effektiewe kommunikasie. Dit skep nie net visuele harmonie nie, maar roep ook emosies op wat diep met gehore kan skakel. Deur die noodsaaklikhede van kleurverhoudings, temperatuur en skemas te begryp, kan ontwerpers ontwerpe skep wat beide funksioneel en impakvol is.